Lekker URC rugby. Ses Nasies kom aan 'n einde, maar ek is bly vir URC rugby weer. Bulle Stormers, what a game gaan dit wees op Loftus 2 uur vandag. Ek lees gou-gou deur die twee spanne. Dit maak vir baie interesting leeswerk. Bulle nommer 1 Gerard Steenekamp, 2 Johan Grobbelaar, 3 Wilco Lou, 4 Johan Vermaak, 5 Roan Orkee, 6 Marcel Coetzee, 7 Elrie Gelou, 8 Jean-Ray Rudolph, what a player, 9 Embrose Papier in sulke great shape, is amazing. Handré Pollard, 11 Kurt-Lee Arendse, Legend Speedster, 13 Canan Moodie, 14 Sebastian de Klerk, 15 David Kriel. Ek gaan nou praat oor die benches. Stormers starting line-up, Ntuthuko Mchunu nommer 1, Andre Venter nommer 2, 3 Neethling Fouché, 4 Adri Smit, 5 JD Schickerling, 6 Dion Fourie, welcome back. 7 Ben Jason Dixon, 8 Marcel Theunissen, 9 Stefan Ungerer, 10 Sasha Feinberg Mngomezulu, ek dink ons moet hom net noem SFM. 11 Leolin Zas, 12 Damian Willemse. Welcome back to Damian as well. Hy gaan 'n verskil maak in die wedstryd. So ook 13 Roan Nel wat ook die kaptein is vir die dag. 14 Suleiman Hartzenberg, 15 Warwick Gelant. Okay. Vinnig, ons praat vinnig oor die benches. Stormers se bench, ek is jammer om te sê, in my opinie, enigste ou wat daar so regtig 'n verskil behoort te maak, Paul de Villiers. Ek weet ook nie hoekom hy op die bench begin nie. Net die Stormers coaches sal weet. Ek dink nie is 'n goeie ding nie, maar in elk geval, wat 'n briljante speler en hy kom van die bench af. Die Bulle se bench lyk goed. Jan Hendrik Wessels, Aloluto Chakweni, ek ken hom nie, Morney Smit, Kobus Wiese, Nizam Kar, Marco van Staden, Paul de Wet, Willie Leroux. Ek dink die Bulle het definitief 'n sterker bench as die Stormers, alhoewel die kanse dat die Stormers 5 wedstryde in 'n ry gaan verloor, is bitter skraal. Die Bulle speel fantastiese rugby. Hulle het wegbeweeg van hulle tradisionele rugby en toe het hulle weer nader beweeg, meer met die voorspelers speel en die pakkies vorm wat kort eerste en tweede kanaal vat rondom die afbreekpunte om die verdediging in te trek, sag te maak. Dis hulle sterkpunt op die oomblik, alhoewel ek kan nie sien dat die Stormers 5 wedstryde in 'n ry gaan verloor nie. Ek dink die Stormers met soos 2 punte. Ja, my voorspelling vir die dag. Sorry, Bulle.